In hierdie episode van Buiten Buskruit besoek ons die wonderlike land van Zambië. En my gas is natuurlik meneer Tox van der Linde homself. Ons gaan bly by die pragtige lodge Camp Nkwazi, waar daar tiere in hierdie wonderlike Zambesi. Ons gaan besoek die Victoria Valle en sien hierdie pragtige wêreld uit die lug. Ek is Armtas en ek het groot geword in die Afrika bos. Met 'n mauser teen my sy, my voete in die sand en die biltong in my gas. Ek jag en vang al vis van kleins af en ek het baie vriende genooi om saam met my te jag en dalk so 'n bietjie vis te vang en hulle stories te deel. Ons kom wandel in die historiese spore van Dr. David Livingstone, op die oewer van die magtige Zambesi. As haar kroon lê Mosi-oa-Tunya, the Smoke the Thunders, oftewel Victoria Valle. Die rivier kerf op pad oop, met diep klowe deur vadertyd homself gesluit. Die land van Zambia slurp ons in en voer ons weg in die waters van die Zambesi, waar daar tiere bly. Wel, van 'n oproep van Armtas om my te nooi om na die pragtige Zambesi rivier te kom hier so by Camp Nkwazi. Camp Nkwazi is 'n wonderlike plek op die oewer van die Zambesi. Ons bly in glamping tente en is behoorlik glamping. Die wind waai regdeur. 'n Koel briesie in die nag is altyd 'n welkome lafenis. Hier's buffels op die oewers, seekoeie in die water en die plathonde lê en loer vir jou oral om elke draai op 'n klip. Ons word bederf met van die lekkerste kos wat ons al ooit geëet het. Die staf is super vriendelik en hulle sorg dat ons 'n kampkoeldrankie elke nou en dan in die hand het. Hier kan jy 360 grade om jou kyk en jy gaan niks leliks te sien kry. Hierdie is 'n prentjie paradys. Ons vlieg in op klein vliegtuie. Eerstens land ons op Nelspruit. Daarna Livingstone. Tox is nie op hierdie vlug nie. Hy gaan eers die volgende dag inkom. So, ons het so 'n bietjie tyd om voorbereiding te tref en kyk of ons 'n tier of 2 aan die lyn kan kry. Dis die eerste oggend hierso op die magtige Zambesi rivier by Camp Nkwazi en ons wag nog vir Tokka wat moet invlieg want hy het 'n paar ander dinge. Belangriker as visvang, Tokka. Ek meen regtig kom my boys. En die man hier agter my is van Zambesi Angling en hulle gaan ons vanmôre uitvat om te kyk of ons 'n paar tiere se tande kan trek. Ons gooi nou 'n bietjie hierso vir 'n paar tiervis. En elke keer as ek die kunsaas in die water het en ek begin hom terugbring, dan is die klein visies wat spring. Hulle noem hulle silver minnows. Baie klein visies, so ons hoop om 'n tier nou op te kry. Dis daarom vroeg môre, maar die wind waai 'n koekou, soos jy nie kan glo nie. Ek het 'n klein 5000 stelle katrolletjie, varswater katrolletjie, met 'n bietjie overkill, maar ek het laas in die see gevang. Ek dink is 'n 30 pond braid. So ek dink ons kan krokodille ook vang met hierdie lyn. Maar 'n lekker ligte stokkie. Punt kan lekker buig. En ons kyk of ons die tiere kan bykom hierso. Dan sleep 'n spinnertjie hier rond, so 'n bietjie van 'n rooi skynsel aan beide kante. 'n Vlaggie wat hang. 'n lekker, ek dink is 'n 3-0 hoek as ek dit so vinnig kyk. Ons het so een stampie gehad tot en met hede, maar die wind gaan lê gelukkig. So miskien kan ons gelukkiger raak as in die vroeë môre. Ons het hier op 'n groep seekoeie aangekom en hulle is baie territoriaal sê Andrew vir my. En so hulle bly maar uit hulle pad uit vir al die groot bulle. Maar hier's 'n pragtige klompie in die water. Okay, hulle het ons gewaarsku oor die plathonde. Hier's 'n lekker vet seun besig om 'n tan te vat vroeg môre. Ek is kinderlik opgewonde want ons is nou diep in Afrika waar dit vir my lekker is. Die seekoeie in die water net hier. So ons is by Rapids in die Zambesi. Dis 'n ongelooflike ervaring. Julle moet hierdie kom doen. Asseblief pak jou tassie en kom in Nkwazi Lodge en kom doen hierdie. Dit is ongelooflik.
Die wind waai 'n koekou. Ek het nie regtig gehoop dat ons iets gaan vang nie. En dit was toe ook so. Hier en daar 'n byt, maar ons kon niks aan die lyn kry nie. Hopelik sal môre se weer beter wees. Met die wind wat so waai het ons besluit dat ons 'n bietjie dorp toe gaan. Daar kry ons 'n restaurant wat allerlei vreemde kosse vir ons gaan voorsit. En dis ook waar ek besluit het om vir Tokka te kry. Ek soek pad nou na 'n tradisionele restaurant in Livingston. Tok, dis die maklikste om in 'n land in te kom so Zambië. Het jy enige probleme gehad? Glad nie. Hierdie arm is amazing. Nee. Ek sê vir jou, die mense is so vriendelik. Ja. Ek het gevlieg vanoggend vroeg 6:00 uit Johannesburg uit en tot in Lusaka. Ja. So maak ek die douane en in Livingston. Wat 'n plek. Dis my eerste keer in my lewe in Zambië, né? Dis my nog nooit hier gewees nie. Die mense hier is baie vriendelik en hulle is gelukkig met wat hulle het. Jy dink dit is wat lekker dit o my vet. Wat se water drink ons nou? Tok, ek het jou nie alles vertel wat hier gaan gebeur nie. Ek is ingesleep hier, nee, maar ek is 'n game vir alles. My vriende in die Republiek het vir my gesê jy is sport en game vir enigiets. Jy is ons baie competitive, jy weet. Baie. Hier's ons 'n hele bak eet. Hier's my paaniewurms. Ja, okay. Maar hier's ook tequila want dit gaan saam met wurms. Okay. Daar's hy. En hier's ook brandsous. En omdat jy my gas is en ek bang is vir die goed, kan jy maar eers te gaan. Okay, kom ons vat hom. Kom ons probeer. Ja, ek is nie bang nie, pappa. Wat maar lekker. Is dit lekker? Jy meen jy gaan nie brandsousie vat nie? Hy flip en lekker die ding. Tokka vat 'n vurk vol mopani wurms. Dit lyk asof hierdie ding al vir die laaste 10 jaar sy beste delikatessen is. Ek aan die ander kant het so 'n bietjie van 'n ding oor wurms. So ek het myne met tequila gevat. Vat seconds. Ja, wat lekker bro. Dames en here. Toks van 'n linde. Kom, waar is joune? Hier gaan hy. Nee, jy moet dit een. Vat hom. Gee maar eers daai brandsous. Nee, is een gewone een. Kom maar hier. As jy af met die. Hy's besig. Hy. Kyk, kom ons snik hom af. Okay, maar dis nie al nie. Die res van die goed sal ek eet. Want ons gaan 'n bietjie plat hond. Daai een wat byt. Hy wil mos ons byt. Nou byt ons hom terug. Plat hom. Krokodil. Ons gaan krokodil eet. En natuurlik bietjie bream hier uit die Zambesi rivier uit. Is jy reg vir 'n bietjie visvang my maat? Yes, ek dank jou maar nooit, nee. Ek is eerlik met jou, ek het nog nooit eens ek is nie 'n visser, maar nee, al wat ek onthou is dit as die ou vrou het jou ingegooi en sê ek nee, ek soek nog 'n glas. Kyk nou net wat kom hier aan. My maatie, hierso het ons natuurlik die plathond krokodil. Ja. Hierdie sê hulle is village chicken. Village chicken. Ja. Dis nie 'n free range nie. Wel hy so free Maar range dis dieselfde as village. Village is seker maar dieselfde free range. Hartebron in die village. Blykbaar is daai een of ander T-bone. Okay. Hierdie is bok en natuurlik heerlike rys. En hierdie kom in die rivier uit. Dis 'n bream. Yes, right, okay. Nou ja my man. Waar begin nou? By die lekker deel. Kom ons begin met die krokodil. Ek het nog nooit 'n krokodil geëet. Kom ek. Die groot krokodil. Jy sien wat gebeur as ietsie wil byt. Dan byt ons hom terug. Gaan byt, maar jy like jou sousies, né? O, stout. Ek ook. O, shit, hier's 'n foutjie. Hy lyk lekker hoor. So maar hierdie is mekaar ook nie. Daai is reg. Hier is Zambia is 'n amazing plek. Na volpens wurms sê ek vir Tokka, nou is dit seker tyd. Ons gaan die tiere jag in die Zambesi. Toe jy nou 'n jong laaitjie was, wat is die eerste keer wat jy in 'n visstok geraak? Yes. Waarom ons het by Syferfontein Dam visse van, maar ek het nog daai ding met my ouma het vir ons die pap gemaak met vanilla essence en dan gooi jy nog en dan vang jy wabers. Ja. En ek is nie 'n groot visserman nie, hoor, maar ek dink visvang is 'n lekker ding. Dis 'n lekker ontspanningsding en ek verstaan as jy 'n dier visvang, dis soos adrenalien, dis soos daai eerste toets wat jy speel. Ja, dis awesome. Ek verstaan al my pelle, jy's nou klop van my pelle wat hier was. En hulle het grootes gekry, so ek hoop ons kry grootes. Ek is seker ons gaan hulle kry. Anders koop ons maar ja. Bring tog 'n tafel.
Terwyl ons nou tradisionele dragaspresent gekry het. Okay, Ons gids Andrew vir my gesê, hierdie is die spot. Hier gaan ons vir hulle vang. Dis nie ou wel. So ons kyk waarvan Tok se visvang vernuf gemaak is. Of 'n visie of 2 kan vang hier. Vaste. Dis 'n stil middag, maar heel op die einde, die son is al besig om sy kop in die Zambesi terug te druk. Toe gaan my lyn af. Hold on, champion! Jy's 'n champion! Jy's 'n champion! Yes! Take it, Andrew. Yes, please! Nou kan ek 'n bier saam met jou drink, Tok. Champion! Hey, is 'n chomp! Daar was die 2000ste gooi gewees en ek lieg nie eens nie, hè, Tokka? Ek dink dit is 2001. As jy mooi getel het. So waar die eerste tier en ek is baie tevrede. Die terugrit bederf ons met 'n asem wegslaan sonsak. Vanaand wil ons gaan vroeg lê, want môre is 'n groot dag wat voorlê. Ignatius by United Air Charters het ons verras met een van die ongelooflikste ervarings wat ons nog gehad het. Ons gaan vlieg oor die Victoria Valle en sien die klowe wat gekerf is deur etlike eeue heen. Ons gaan nou klim in 'n vliegtuig hier in Livingston saam met Ignatius en hy gaan ons vat oor die Victoria Valle. Ek was nog nooit in my lewe by die Victoria Valle nie. Wil ek dit regstreeks stel, dit is die beste dag van my lewe. Tokka, ons is nou hier by United Air Charters. Ek kan die Vicvols hoor en sien van hier af. The smoke that thunders, ons gaan hom nou die lug uit bekyk. Nou gaan ons vlieg met 'n caravan. Caravan, life is on the run, over the falls. Kos gaan my maat. Ek is so 'n bietjie bewerig, ek moet sê. Hoogtes is nie my ding nie. Ja. Binne in die vliegtuig kry ons bietjie warm tot ons opstyg. Dan raak dit lekker koel. Ons klim in daai vliegtuig, ons is in die vliegtuig. Net ongelooflik hoe die adrenalien pomp. Op en af vlieg ons laag oor die klowe. Elke nou en dan draai die vlerke na die grond se kant toe. Dit is oomblikke wat jou maag sal laat op. Die prentjie wat jy sien van Victoria Valle uit die lug uit is iets besonders. Hoe jy oor die Victoria Valle vlieg, hoe jy sien daar God created places, spesiaal. Dit is onbeskryflik. Ek kan net die mense beskryf. Ek dink jy moet self in 'n vliegtuig klim hier in Livingston om dit te besef en dit te ervaar en net daai passie te belewe en net te voel hoe ongelooflik dit is om in hierdie wonderlike land te wees. Kom doen hierdie asseblief nie eens aan begin stroom. Zambia toe en kom doen hierdie, jy gaan nie spyt wees. Wat is die kleur van adrenalien? En ek is so sterk, ek dink hierdie is groter as die eerste toets. Dit was amazing. Ek meen, dit is een van die 7 wonders van die wêreld. Ja. Eerstens, tweedens, ek meen, as jy nie gewoon God nie, dan is jy nie 'n mens nie, want dis wow. Ek dink nie jy kan vir mense beskryf nie. Ek meen, kom vir jouself, kom Livingston toe, ek dink nie is eintlik so ver van Suid-Afrika of nie. Kom kyk na hierdie plek. En ek moet vir Ignatius sê, what the pilot. Ek meen, so ongelooflik. Dit is die eerste keer in my lewe dat ek die vol sien. En jy sien dit so soos 'n klein seentjie. Kyk hoe ek kry 'n hoendervleis. Ek is eerlik, dit is ek is world class. Ek is uit awesome uit. Ek is serious, dit is huge. Maar jy gedink dit is die hoogtepunt van die dag.
Wel, ek hoop so. Ons gaan nou by 'n plek gaan sit met die naam van The Devil's Pool. En dit is op die kant van die waterval waar hy afloop in daai gorge in. Hoe klink dit vir jou? So ek moet my choopie saamvat. Ja, ek gaan vir my polyotter in 'n tou kry. Kom ons gaan kyk wat gaan daar aan. Ons is nou op pad na Devil's Pool toe, op 'n speedboat, wat hulle sê hulle gaan om klippe jaag. So hierdie ouens weet presies wat hulle doen. En ons skippies is agterste voor hom nie, omdat ons dink ons is Rambo nie, maar omdat hy gaan afwaai. Ek sien baie uit hierdaai, dit gaan lekker wees. Ons klim af op Livingston Eiland. En Tokka sien 'n toilet with a view. Kyk wat maak die man. Hierdie is 'n kleedkamer. Dit is 'n toilet. Dit is die beste view in die wêreld en dit is eerlik. Ek sit en kyk vir die Victoria Valle terwyl ek op die toilet sit. Ons gaan staan op die plek waar Dr. David Livingstone vir die eerste keer die Victoria Valle gesien het. Ons lees die plaatjie. Tokka my maat. My asem is weggeblaas. Ons staan hier waar David Livingstone gestaan en daar sy plakkaat. Met hierdie ongelooflike, een van die 7 wonders in die wêreld. Ja, maar hier is een van die mooiste plekke wat ek in my lewe gesien het. Ja. Seker in die wêreld. As jy sê 7 wonders van die wêreld, dis is immaculate. Ja. Ek dink Dit is 'n mooi woord om te gebruik. Ja, dis immaculate. world class. Dan sê die gids vir jou, trek uit want jy gaan swem papi. Ons is van my Devil's Pool toe. Ons is in die water in. Die klippe is glad. Ons hou hande vas soos kinders. Jy stap van daar af letterlik in 'n ry agter mekaar aan na die Devil's Pool. En dis een belangrike ding wat ons hier leer vandag is dat jy moet mekaar vertrou. En nie gaan ons, want jy moet die gids volg. As jy die gids nie volg nie, gaan jy seer kry of gaan jouself beseer. En dan klim jy in the Devil's Pool in. Dit is 'n ervaring wat ek oor en oor sal doen. Ek dink nie daar's 'n keer wat jy dit sal doen wat dit nie sal voel asof dit die eerste keer is nie. Nou the Devil's Pool is 'n poeltjie reg op die rand van die Victoria Valle wat net sekere tye van die jaar toeganklik is. Die res van die tyd is hy onder vloed. Ek gaan nou lê en ek gaan letterlik kyk 110 meter af by die grond. Hoe lyk dit by die Victoria Valle? Dis 110 meter hier af en daar's 'n 60 kg mannetjie wat jou voete vashou terwyl jy oor die waterval loer. Hierdie ene het gesorg vir baie adrenalien. Ek het gevoel die liewe Here moes hierdie gemaak het en yes, afmeide. En dis hoe ek gevoel het. Hierdie plek is 'n wonder. Hierdie moet jy gaan doen. Asseblief as jy hiernatoe kom, doen dit. Vandaar natuurlik en toe kom ons terug Kamp en Kwasi toe, maar voor dit moet ek vir julle sê, kyk waar ons was. Ons was by die Royal Livingston Hotel, natuurlik een van die oudste hotelle en die oudste kroë in Afrika. My liewe vriend, nee, ons was nou in the Devil's Pool gewees. En toe ek daar uitkom, toe is ek moeg, want al die adrenalien het vir my simpel gemaak. Maar nou word ons uitgenooi, pelle van jou, hier by Wix. by Wix. Toe sê hulle, Hoe? Wiki. hoeveel is weeg hierdie burger? Sy het vir gesê 2.78 kg. En as jy hom opeet, dan kry jy hom gratis in 'n hoed. En 'n bier, 'n windhoekie bier. Nou, gaan ons draai. Na 'n adrenalienbelaaide dag het ons besluit dat ons terugkom kamp toe. Ons wou die water gaan slaan vir 'n paar tiere, maar ons was fisies te moeg geweest. Adrenalien het ons uitgeput. Die manne is almal vroeg kooi toe, want die volgende dag sal ons tiere vang in die Zambesi. 5:30 vanmôre, soos uit op die water. Die son is nog nie op nie. Dis plankflou in die Zambesi se spieël. Vandag voel net reg. Vandag gaan ons groot tiere pak slaag. Vroegmôre, dis letterlik voor son op Tokka. En is pragtig op die Zambesi. Vandag is hy regtig gespeel, hy's plankflou. En ek dink daar met die wind wat nie waai nie, gaan ons die vis 'n bietjie pak slaag gee vandag. Maar jy hou mos nie van visvang nie, nê? Maar ek het 'n keuse nie, vanoggend moet ek maar seker van nou. Nee, ek speel. Nee, ek moet vir jou sê dankie vir 'n amazing trip. Hierdie is,
Dis een van die bestes. Dis een van die boeke. En as ek vanoggend net aan besig so kyk, dan this is God created. Ek meen, kom kyk hoe lyk dit. Dis unbelievable. En ja, ek eerlik met jou. Ek het in strand gaan oor gepraat, is dat ek sou graag 'n tiervis wil vang. Ek vandag gaan Ek dink maar dit is spesiaal. Ons nou alles al gedoen. Ja. Kyk, ek gaan definitief die bungee nie, maar ek weet as ons gister gedoen het was die adrenaline rush gister was net amazing. Maar ek weet as jy sien wat ons hier sien, dit is world class. Have you ever seen this? Ja, nee, dis ongelooflik, nee. Verlang is dit stil. Ek het begin wonder of die dag so reg sal wees. Die volgende oomblik is dit asof Thor se hamer my lyn slap. Die grootste vat wat ek al ooit op 'n visstok gehad. Ek spook en spartel en ek beklei hierdie vis. Die adrenalien loop deur my lyf. Ek bewe soos 'n riet. Ek trek die vis tot by die boot. Ons gids Andrew sê vir my hier is oor die 3 kg vis. En net voordat ons hom in die net wou sit, dis spoeg hy die loer. Ons het probeer. So wie, maar kom ek sê vir ons het ten minste 'n paar buite gaan. Dis amazing. Wat vir my net die dillies was, as ek meen, ons 5:30 op die water gegaan, die sons op, het was amazing. Dit ook is aan beter vir te wees, is spesiaal. So ek het besluit, ek gaan dalk 'n plan maak, ek gaan nie die plan nou weggee. Is dit? Gaan jy iets sien wat jy die mou voel? Ek sien die mou voel. Nie worry. Vis sal ons kry. Ja. Ons is vinnig terug vir 'n ontbyt by Camp Punkwasi. Omdat ons nog steeds nie reg gekom het nie en omdat ek natuurlik visse verloor, het ons besluit ons gaan weer probeer bietjie later die middag. Toe hulle sê ek moet kom vis vang, toe sê ek boys, ek is nie 'n visserman nie. Julle moet net weet ek is nie. Hierdie keer het Tokka nie teleurgestel. Tokka, my mattie! Unbelievable! Sister. Tokka en sê nou vir my, jy's 'n man wat nie regtig 'n hengelaar is, maar hoe voel dit? Dis unreal. Jesus, mooi vis. Yes guys, Hey Tokka, ek kom so trane in my oë, dis amazing. jou eerste tier. Ja. Jy het al jaguars geslag Yes. in Argentinië, Yes, maar jy het nog nie 'n tier in Zambië geslag. Yes. Hy's mooi, né? Pragtige vis. Yes, beautiful. Wat dink jy ons sit hom terug daai Ja. waar jy hoort? Hier kan julle sien, dit is ongelooflik vir my. Ek kry hoendervleis, my eerste tiervis. En binne 15 minute vang ek 2 visse. Dit is 'n massiewe ding hierdie. As hy spring, moet jy stok in die water druk. Maar die Tokka is aan met 'n lekker massiewe tier. Is dit moeilik Tokka? Wat 'n mooi vis. Maybe it's pure luck. Maybe it's is positive thinking. Dis 'n groot Tokka, my broer. Luister ek so berou hoor. Jy sien, dis daai oranje. Dit moet wees. Ek sê jou, onthou jy vanmôre, daai Ja. foto van my was op die oranje ene. Toe ruil ons. En nou kap jy hulle. Sê, wys dit jy onfiks is ek. Dit is 'n baba visie. Nou ja. Kyk hoe mooi hy's groter as die vorige een. Jesus, dit is 'n mooi hierdie. Jessie. So, hier's 'n paar dinge wat ons moet weet van tiervisse. Ja. Hulle is verskriklike aggressiewe visse. Hulle eet ook hulle eie spesies, so hulle is kannibale. Hulle kom net in 'n paar plekke in Afrika voor, jy weet. Kyk hoe mooi is hulle, né? Ja. In Suid-Afrika kry ons hulle in Eugenie meer, daar in Pongola waar die groot boere Ja. suikerriet boer. Ja.
En dan verder noord in Afrika op, daar's baie min plekke waar ons hulle kry, maar hier is 'n pragtige ene. Ja. Hierdie ou merkie op sy snoet Ja. sal definitief vinnig genees, maar kom ons kry hom in die watervlakke. En so het ek die ongelooflike ervaring beleef op die Zambesi rivier om tiervis te vang. Kyk van 'n nuwe visserman tot 'n man wat ewe skielik nie wil terug gaan lodge toe nie. Is ek oortuig daarvan dat die gogga of die tier vir Toks gebyt het. Na Tokka 2 tiervisse in 15 minute vang, was al lank stil en toe was Thor se hamer terug op my lyn. Weer 'n groot, oor die 3 kg vis. Oh, it's a big one, it's a big fish. Well done, Chom. Hey, kerels, hier's 'n groot aan, ek hoop nie. Dit is die herhaal van die eerste een, my stok is laag. Ek spook en spartel, hy spring 'n paar keer. Hou hom staan styf. Oh, so 'n mooi vis. Oh, hy kom af. Oh! Why? En toe sy weer af. Hierdie keer het ek daarom besluit ek gaan nie vloek op kamera nie. Maar dit is 'n teleurstellende oomblik om so groot monstervis te verloor het. Die tweede ene op dieselfde dag. Tokka, Hier is my chom. Meatloaf sê keep on believing. Ja. En hy het in die agtergrond gespeel toe ek nou daai verskriklike byt gekry het en die tweede groot blerrie teleurstelling vir die dag. Maar alle grappies op 'n stokkie. Ons is nog heeldag op hierdie rivier en ek is nie reg om te gaan nie. Ek ook. Maar kom ons sit dalk 'n stok op 'n lekker cruiseboot. Ja. Ons vat ietsie vir die stres. En Ietsie vir stres. ja, soos 'n tafeltjie. Ja, ek dink dit gaan dit gaan jy ding doen. Maar ek moet my vir een ding sê. Ek is baie trots op jou want jy's 'n ou wat ek leer ken het eintlik beter nou op hierdie trip en jy's 'n ou wat nie opgee nie. En dis eintlik my motto in die lewe is never give up. En jy weet, ek het vanmiddag kom sit op hierdie boot en dink myself, weet jy skiet 'n program so jy weet ou moet jou positiewe denke hê en jy moet en ek dink dis wat my gebeur het vanmiddag en ek het 'n ongelooflikste trip saam met julle. So Maar baie geluk met daai twee pragtige tiere. Ja, wel, dis die lewe werk, né? Elke ou in die wêreld word aan 'n ander kaart gedeel. Verseker. So ja, soos vanmiddag was my kans, môre jou kans. Maar ons is nie klaar nie. Seker. Op baie boot dink ek ons vat 'n gitaar saam, ons drink ietsie lekkers. Ons gooi dalk 'n stokkie in. Ons gaan verseker 'n stokkie ingooi. Ek dink hierdie ding het my nou gebyt hoor. En dit is nou kan dalk nou net 'n Hulle noem hierdie program verniet, byt en beskryf nie. Maar hy het my gebyt. Nou word ons bederf met 'n Sunset Cruise. Wat dan nou beter as 'n Zambesi terwyl die son sak. Kerels, ek het my gate uitgeniet. Hierdie was een van die lekkerste ondervindings van my lewe. En Dokkie, vir jou moet ek regtig sê dankie daarvoor want jy met 'n Meerkat en minder hond het hierdie vir ons moontlik gemaak. Vertel my 'n bietjie van Meerkat. Kyk, Meerkat is 'n aanlyn platform, veilingsplatform wat vir boere, hoofsaaklik vir boere in die landbougemeenskap veilings aanbied. Ja. Aanlyn in die gemak van sy huis kan hy daar sit en hy kan 'n veiling kies. Jy laai dit af en wat lekker is, jy kan dit op jou iPhone aflaai, op jou Samsung of jou Android soos hulle sê en ook op die web kan jy dit aflaai. Ongelooflik. En hoe doen Meerkat? Meerkat doen uitstekend. Weet jy, as ek net so vinnig 'n rekord of 2, so bees van 1.4 miljoen rand verkoop onlangs, 'n bottel wyn van 420.000 rand. Wat? Verkoop op die stelsel, een bottel, die ou uit Duitsland het hom gekoop. So, dis wonderlik. Ongelooflik. Ian, baie dankie vir dat jy vir ons hierdie moontlik gemaak het. Sonder Meerkat en wat julle gedoen het, sou ons nie hiernatoe kom nie. En dit is waar buite Buskruit maar werk, jy weet, ons is nie 'n program wat verskriklik baie borge het nie en die mense ons is baie goed gesind. Tokka, ek het jou nou beter leer ken hierdie tyd. Jy's 'n lekker ou, nog al die jare. Een ding is, jy hou nie van visvang, jy het nie van visvang gehou nie. Vertel. Ja, ek is eerlik met jou. Ek kon net my gekontak het en gesê het jy kom Zambië toe en jy gaan visvang. Toe kom by my nie, ek was nog nooit in Zambië nie. Ek is 'n bevoorregte ou, jy weet, ek het met sport ongeveer die hele wêreld gesien. Maar ek was eintlik nog nie baie in Afrika nie en ek dink dit die Zambië ding het my aangetrek, jy weet, Victoria Valle. En ja, en ek meen die visvang ding, ek is regtig nie oor dit ek het nie baie geduld nie, jy weet, Ja. en ek dink wat hierdie week my geleer het is dat om die rustigheid, om
bietjie myself te vind. Ek meen vanmiddag toe ons ek die visse vang, jy weet dis of jy weet ek is 'n ou wat hou van adrenaline, weet ek hou van dis absoluut die eerste toets. Dis absoluut die eerste vis van die eerste tiervis. Ek meen almal het vir jou gesê, jy weet jy gaan Zambezi toe. Jy weet dit is nie so maklik om 'n tiervis te vang nie. En net ek kry hoendervleis hier dink. Ek dink terug aan my spek nie daar, jy weet en toe ek die eerste vis vang, dit was ongelooflik. Jy het gesien hoe die emosie geloop het. Dit is amper of ou trane in jou oë wil kry want ek dink dis waar die lewe gaan, hè, is dis daai jy streef na iets anders. Ons wil plesier hê, maar jy is nog steeds kompeterend. En ek dink dit is dis hoekom ek is waar ek is en ek dink ek sal vis van geniet, né? My vriend, dankie dat jy saam met ons gekom het. Yes, awesome. Ja, dankie Adam en jy sien nice om jou te ontmoet, hè. Ek meen is fantasties. Adam, die son sak, gaan jy vir ons ietsie speel daar? My ou Mattie, terwyl ons nou hierso is, Dis nou besig. waar is ons nou? Zambezi. It's the tsetse flies and the crocodile eyes, the great Zambezi river, where the Nemwe bites and the tiger fights and the big falls smokes and thunder. It's the tsetse flies and the crocodile eyes and the great Zambezi river, where the Nemwe bites and the tiger fights and the big falls smokes in thunder. Wow. Hierdie plek het vir my net 'n ander perspektief vir die lewe gegee. My motto vir julle almal by die huis is steeds onthou, never give up. Live your dreams. Cheers, Atoka. Dis die laaste môre en ek gaan nie my kans laat verbygaan nie. Vandag gaan ek nog 'n tiervisie vang. Ek kan dit letterlik nie hanteer as 2 groot visse wegkom nie. Ek het die hele nag slegte drome gehad en ek het een laaste kans gebruik. Ek het vir Tokka by die huis gelos en hy's moeg. Maar man in die dag, nou gaan ons hierdie groot visse draai vang. Daar moet een in die boot kom. Daar moet. Okay boys, ons is aan hier so met 'n tier. Hy het gespring vir die eerste keer. Kom Boeta. Ek dink dit is so groot as soos die eerstes wat ek verloor het gister en eergister nie, maar dis 'n mooi hè. Andrew, are you ready with the net? Dis 'n mooi. How does it look, Andrew? Woo! Yes, please. That's a good looking fish. So, net oor 'n kilogram sê Andrew sy skatting. Pragtige visse, kyk hierdie massiewe tande. En dit is hoekom ons so ver kom hier om hier in Zambezi sulke fantastiese visse te vang. Ons moet baie dankie sê aan Quasi Lodge en almal wat hierdie vir ons moontlik gemaak het, die vlugte, natuurlik Devil's Pool. Soos hierdie pragtige vis terug in die Zambezi waar hy hoort.